Goeiedag, my naam is Pieter de Wal. Ek is die koördineerder en die skakelpersoon van Trompie en die Boksombende se Facebookblad. Baie dankie dat jy hierdie Facebookblad ondersteun en soos beloof het, het jy 'n paar vrae gehad wat ons aan die bendelede gestel het. Eerstens gaan kuier ons by Sean de Pre. Hy het natuurlik Blikkies gespeel in die TV-reeks en kom ons kyk hoe antwoord hy sy vrae. Dit is tweeledig. Jan Engelen het by skole in die omgewing in die klasse gaan sit en gesigte, karakters geïdentifiseer. En ek dink so 80 by mekaar gekry het ons by die West Dean Dam ontmoet en hulle het ons laat sakresies doen en allerhande goed en ons net dopgehou, nie eers afgeneem nie. En toe daar uit 20 gekies. En die 20 was 5 bendes. Ek was in die begin rooies in 'n ander bende. Want ek het so effens 'n rooi tiens gehad met my hare. En toe kies hulle naderhand 2 bendes en toe die trompie van my bende waar ek rooies was, kon toe nie. Sy ouers, ek wou nie hy moet op Sondag werk basis nie. En toe gooi dit alles deur mekaar. Toe kies hulle vir Ivan as die rooie en Rian as trompie en toe trek hulle my uit in Blikkies. Maar ook het ek, ek het radiodrama gedoen vir Leon van Hierop. Toe ek in standaard 4 was, het ek 'n lekker groot rol gekry in 19 is nog nie groot nie, saam met Betty Kemp. So ek het al daar 'n bietjie van 'n in gehad. O ja, ja, ek was baie opgewonde. Ek onthou toe ek hoor, my maal het vir my gesê, hulle hoor daar gaan 'n trompie reeks gemaak. En ek onthou, heel windgat het ek gesê, jippie, asof ek al klaar geweet het ek sal in. So ek het nogal ja, omdat ek in die bedryf gewerk het in die radio kan. Ja, nee, ek het al die boeke gelees. Rooie, ek het altyd rooie die meeste gelaat. Ja, ja. Maar op die einde het dit baie goed uitgewerk. Ek dink die karakters wat hulle gekies het, het so goed gewerk. Blikkies het, ek meen, ek kan nie dink dat ek rooie, ek dink hierdie reek sou gewerk het so om. Ja, my ma is Vicky Dupree, die sangeres. Sy het, sy is bekend vir die liedjie Tot ziens al wieder zijn. En kom sit hier by my en bly by my. Hulle het allemaal nogal op die springbok hier bereid. Hier is so by nommer 10 daar rond gedraai. En, maar baie mense het my gevra, my ma het nie daarmee te doen gehad dat ek die rol gekry het nie. Dit is nie asof, baie mense het gedink, ja, jou ma is in die bedryf, dus hoe kom jy daar in? Ek dink so, ja. Ek meen, ek het daai tyd al gedink ek wil akteur wees. Ek dink nie ek het besef wat dit regtig is nie, maar ek meen, ja, ek weet nie. Nee man, ons was kinders. Dit was net 'n jol gewees. Jy kan jou voorstel 4 jong seuns en jy is die belangrikste ouens daarop stel. Jy kan doen wat jy wil. Ons was daarom nou nie regtig so erg stout nie, maar ek dink arme Eon de Vos het sy hande vol gehad om ons by mekaar te hou, om ons uit die straat toe met ons skateboards uit te hou. Nou ja, ons vertrou jy het hierdie kuier by Blikkies net so geniet soos wat ons dit geniet het. Volgende keer gaan kuier ons by Ivan Snyman. Nou ja, hy het gespeel rooie in Trompie en die Boksombende. Moet dit nie mis nie.